Hierdie is my ware tuiste, om myself in die liefde van God te vind, in dit te bly, in dit te begin beleef. Hier is die uitnodiging. Ontwaak. As jy nie wakker is nie, dan vra jy die Here, Here, help my, ontwaak my, maak my wakker, sodat ek kan agterkom, sodat ek liefde kan herken, kan sien, hoe my liefde gevul is, my hele lewe gevul is met liefde, hoe liefde my lewe is. Help my om na die bron van liefde toe te draai. Help my om oor te gee, help my om liefde te kry. En met 'n nuwe waardering en 'n bewussyn in hierdie wêreld, help my om in dit te bly. Agter te kom as ek gekaap word, as ek het verloor, daardie bewussyn. Ek wil nie liefde bly.